Ek weet presies waar jy nou is. Jy sit en jy bel elke liewe familielid om te hoor of jy by hulle kan geld leen. Want either het jy nie kos in jou huis nie of jy het nie diesel in jou kar nie. En ek weet presies hoe dit voel, want ek is ook skuldig daaraan. En so het ek gelewe vir jare lank. Alhoewel ek gewerk het vir 'n salaris, alhoewel my verloofde gewerk het vir 'n salaris, ons het net nie deurgekom nie. En hoe minder jou salaris raak, hoe duurder raak jou lewe. En ek het net besluit, I don't want to live that life anymore. Ek wil nie meer 'n salaris kry en nog steeds moet ek sê nee vir my kind nie. Nog steeds kan ek nie die minste as 'n R30 Shoprite karretjie bekostig nie. So nie net het ek besef dat ek lewe al so vir jare, ek kan nie meer aanhou so lewe nie. Ek het besef dat ek is capable vir meer. So ek sê vir jou vandag, as jy coachable is, jy's bereid om te leer en jy is bereid om jou omstandighede te verander, sit net vir my 'n 3 in die kommentaar, dan gee ek vir meer inligting oor waarmee ek nou besig is.